Ek is SW van Zyl. Ons boer in die Sandveld en ons bemark onder die naam Sandveld Aartappels en Itapele Isante. Omdat ons dwars deur die jaar aartappels produseer, is dit baie uitdagend, maar ons kry dit reg om 'n goeie kwaliteit wit aartappel deur die loop van die jaar in ons sakkie te gooi. Ons doen ook klein verpakkingkies, daarom moet alles perfek en reg gedoen word. Wat ons kwaliteit betref, ek dink dit is omdat ons warm maande teen die seekant aartappels uithaal. Cultivars wat ons plant is Sifra, Avalanche, Mondale en Vella. Ons is te kampe met baie uitdagings. Ons sit met klimaatsverandering, winde wat ons plante baie baie seer maak, al die teen die see. Maar ons oorkom baie van hierdie uitdagings deur vroegtydig 'n dekgewas op ons grond te sit voor die aartappelplantjie opkom, sal die gars daar wees om vir ons te help om die plantjie te beskerm. In hitte kan ons nie veel doen nie. Ons wees maar paraat en ons kyk maar gereeld ons weer en staat ons spulpunte gereeld vir die afkoel en vir die nat maak van ons grond om 'n beter produk vir ons op die rak te bring. Ons maak gebruik van tegnologie op besproeiingsvlak om arbeid te verminder, brandstof te verminder. Ons maak gebruik van die nuutste spuitmetodes, sorteringsmetodes en dan verpakking, kleinmaat verpakking vir die kettinggroepe. Vir my is dit belangrik om as 'n span saam te werk. Ons is dankbaar. Ek is dankbaar vir my bestuur wat saam met my al jare kom om hierdie maatskappy Sandveld Aartappels te gebring het tot waar ons vandag is. Ons almal in die lewe doen iets vir nie altyd vir jouself nie, maar vir jou nageslag. Ek hoop om hierdie boerdery tot op 'n punt te vat waar my seun eendag by my kan oorvat wat tegnologie betref. Ek glo daar is nog baie plek in die boerderybedryf wat ons nog nie verken het nie. So ek glo die praktyk van aartappelboerdery gaan nog voorkant toe vir ons baie makliker raak met tegnologie, maar ek glo jy as boer moet op jou land kom. Ek hou daarvan, duim op die pols. Jy moet weet wat in jou land aangaan. Daar kom dae wat ek nie by al my lande uitkom nie. Daarom vertrou ek op my bestuur. Alle veranderings is nie altyd verbeterings nie, maar dit is hoe jy as boer, produsent, tegnologie gaan aanwend. Om 'n goeie oes af te haal in die Sandveld is een van die lekkerste dinge vir my, om daai wit aartappel uit daai medium uit te haal wat lyk so seesand en om perfek skoon te was en vars in 'n sakkie te sit. Dit maak my ontsettend trots.